Modderbruin, bruisende watermassa's getuig van baie reën in groot dele van die land. Water stort skouspelagtig oor die walle van oorvol damme. Terselfdertyd bereik ander dele van die land die punt waar selfs streng waterbeperkings nie kon keer dat hul waterbronne droogloop nie. En daar sal tekens wees wanneer see en branders dreun en mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom. Want die kragte van die hemele sal geskud word. Lukas 21 vers 25 en 26. Vandag kom Jesus weer sê, vrede vir julle. Of jou geestelike rivier onstuimig skuim en of droogtestof om jou opstuif, kom. Kom kry jou vrede by hom. Geseënde Sabbat.